As God praat oor 'n situasie, as God praat oor omstandighede, as God praat oor iemand, dan praat die Here om iemand uit te red of uit te haal of te genees of te stig of 'n oplossing te bring vir iemand se moeilikhede en iemand se probleem. Dis die alrede hoekom God praat, as God die dag praat. En God praat op so wonderbaarlike maniere en soms is dit so moeilik vir ons om te onderskei wanneer God praat met ons. Prys die Here. En so hier is 'n situasie waarby Jonah mee gepraat is. Die Here het hom instruksie gegee: "Jonah, ek wil hê jy moet dit doen." En Jonah dink by homself, "Maar ek kan dit nie doen nie," want hy kyk na sy menslikheid. Hy kyk na sy status. Jonah kyk na sy, wie weet, sy college degree of sy graad of sy matrieksertifikaat en hy sê vir homself, "Maar as die manier hoe ek kan met hierdie mense praat wat in so 'n hoë plek is." Jonah kyk na sy finansiële status. "Ek kan nie met hierdie mense praat wat in hierdie hoë klasse, in hierdie hoë leagues, in 'n ander kategorie is as wat ek is nie. Daar's nie 'n manier dat ek kan praat met hierdie mense nie." En die Here het Jonah nodig gehad om hierdie boodskap vir hierdie individue oor te dra.